Welkom by hierdie spesiale uitsending van Sakegesprek. Ek is Theo Forster. Na verlede week se onderhoud met Koos Becker, wat sekerlik een van Suid-Afrika se mees dinamiese tegnologie en media entrepreneurs is, is ons oorval met versoeke om 'n meer volledige onderhoud met Koos uit te saai. Wel, hier is dit. Ek gaan begin met Koos se agtergrond en dan gaan ons gesels oor waarom Mnet dit amper nie gemaak het nie. Geniet dit. Koos, jy het groot geword in Heidelberg op 'n mielieplaas. Jy het besluit om in Stellenbosch te gaan studeer. Toe doen jy regte 'n LLB by Wits, maar jy het net 3 dae aangeklaat. Toe besluit jy, jy gaan in die bemarkingskant, jy gaan reklame, maar uiteindelik gaan jy en jou jong vroutjie besluit, julle gaan alles oppak, jy gaan 'n MBA doen in Amerika by die Columbia Business School. Daai besluit om 'n MBA te gaan doen, hoe dit gewerk? Ek sien, jy het goeie navorsing gedoen. Kyk, ek het regte geswat, eintlik 6 jaar. En toe ek in die hof kom, toe ontdek ek, ek hou nie van die milieu nie. Ek was 'n staatsaanklaer in Soweto. En het nie met politiek te doen gehad nie, het was huismoeles. Man slaan vrou. En ek besef, ek hou nie van bloed nie, ek hou van mense wat gelukkig is en iets bou. En besigheid het my aangetrek. Ek weet nie hoekom nie. Geen een van my gesin het ooit in besigheid gewerk nie, ek het ook nie geswat nie. Dis maar na die tyd toe ek begin werk met die ding, toe besef ek, ek hou van sy ritme en sy die probleme. Hoekom Amerika? Eintlik die MBA is 'n fenomeen wat ontstaan het in Amerika. Die beste skole is daar. En ek het gevind, ek het op Stellenbosch geswat en op Wits, as jy noem. Maar van die beste skole in Amerika is daarom net 'n vlak skerper, nee. Ek onthou, ek het hard gewerk op in Amerika, maar ek het gesit in 'n statistiekklas in my eerste semester en jy moet 4 vakke van die 5 deurkom, anders te gooi jy uit. En toe ek om my kyk, toe besef ek skielik, ek is die laaste in hierdie klas. Ek is nou heel agter. En die rede is natuurlik dat daar is 50 baie braai mense in die klas. En jy net om deur te kom is, jy weet, moet jy alles ingooi, want al 50 probeer deurkom. So, Amerika het gehelp my op te skerp. Sou jy 'n ou aanbeveel wat 'n geleentheid het om in Amerika te gaan studeer, om tyd daar te spandeer? Ek dink definitief. Om jou eie land te verstaan met jou slag buite om staan. En vir my die groot voordeel was om eintlik uit 'n ander perspektief terug te kyk na Suid-Afrika en te sê wat is uniek in ons land? Of wat ontbreek in ons land? Hè? En eintlik die begin van Mnet en betaaltelevisie was, jy het gekyk na Amerika en gesien iets bestaan daar, het bestaan nie in Suid-Afrika nie. En die vraag is, kan ons dit van daar af vat en hier kom toepas? So dit het groot nut om 'n slag in jou lewe, vroegerig in jou lewe, uit te tree uit jou land uit en van buite te kyk na jou land en dan terug te kom. In 1984 maak jy klaar met jou MBA. Deel daarvan was betaaltelevisie. Op daai stadium was betaaltelevisie net in Amerika en bitter min in die res van die wêreld. Jy kom terug Suid-Afrika toe en jy besluit in 85, jy gaan kyk na betaaltelevisie, Mnet. Hoe het Mnet begin? Jy weet, ek het in Amerika begin besef, betaaltelevisie is 'n nuwe fenomeen wat die wêreld gaan verander. Kyk, op daai stadium in 'n stad soos New York het aanvanklik 4 kanale gehad, analoge kanale, en dan is die lugruim vol, jy kan nie meer uitsaai nie. En toe kom kabel, en kabel beteken jy kan nog 50 of 100 kanale bysit. En toe begin die manier wat ons televisie kyk fragmenteer in CNN of Disney of, jy weet, thematiese kanale. Dit het toe gelyk of die wêreld gaan 'n nuwe wêreld skep. En toe is die vraag, kan jy dit buite Amerika doen, want buite Amerika het nie kabel nie. So toe ons begin met Mnet, was dit die eerste betaaltelevisiediens buite Amerika. So die groot beweging was, hoe vat jy 'n ding wat in Amerika op kabel loop, en toe dit oor die lug in Suid-Afrika. Nou op daai stadium het ons natuurlik geld nodig gehad. En die interessante ding was, die koerante wou inkom in televisie, maar die regering en die SAK beskerm. En die voordeel van betaaltelevisie was eintlik dat jy na die regering kan gaan en sê, kyk, hier is die 6 koerantgroep in die land. Televisie druk ons. Ons wil graag belê in die gebied. As ons oop televisie het, dan gaan ons die SAK kop en kop vat. Beklei vir advertensies en so. As ons betaaltelevisie het, dan is ons bietjie meer, is 'n indirekte mededinging. Ons het advertensies, maar dis nie ons hoofbron nie. Ons hoofbron is subskripsie en dis bietjie meer minder pynlik vorm van kompetisie, en dit het toe gewerk. Julle mag net nooit volgens eerste minister of president P.W. Botha nuus aangeraak het nie. Eintlik kon ons, maar dit is vreeslik interessant geformuleer. Hy het gesê, jy kan dit doen voor 5 in die middag of na 9.
So dis min of meer om vir ou te sê hier is jou restaurantlisensie, maar jy kan net nie eet aanbied as mense honger is nie. Jy weet dit is maar die doel was natuurlik hulle wou nie op die nuuskant mededinging hê met die SIK nuus nie want die SIK het redelik sterk die invloed van die staat gevoel soos dit vandag voel. Koos, maar dit was nie maklik nie. Julle het byvoorbeeld op 'n stadium in daai eerste paar jaar het julle 3,5 miljoen rand 'n maand verloor. Op 'n stadium was julle 37 miljoen agter. Julle het die ding omgedraai. Daai omdraai, hoe het julle dit reg gekry? Toe kyk ons was baie amper bankrot. En waar ons 'n berekeningsfout gemaak het, is ons het gesê ons gaan na 'n hotel en aanvanklik het ons min dekodeerders gehad. Moes hulle was met die hand gemaak. Sê ons gaan na hotelle en woonstel gebou toe. Want een dekodeerder bedien hele gebou. Hotelle het dit gewerk en ons bietjie verdien. Woonstelle was 'n totale fiasco. Want daar's 'n reël wat sê dat jy met 90% van die inwoners van 'n woonstel kry om 'n nuwe koste te absorbeer. Soos 'n woonstel betaal televisie wou hê. Dat hulle tipies die liggaam, die body corporate, het 'n vergadering gehou en hulle moes stem. En dan kry ons 30% en 50%, ons kon nooit 90% kry nie. En dan beteken dit niemand mag dit hê nie. Nee, dan is die antwoord nee en jy kry niks. En ons het 6 maande geloop en ons kontant het minder geraak en ons was op die punt van bankrotskap. En toe kom die eerste dekodeerders van die fabrieke deur, wat ons kon sit in individuele huise. En toe verander die hele vraag. Toe kon meneer Brown sê, jy weet by nommer 7, hy kon sê ek wil dit hê. Dan kan ons hom verkoop. Maar meneer Smit by nommer 10 kan sê ek wil dit nie hê nie en dit plaas nie. En toe skielik kom die deurbraak en toe begin die besigheid groei en omtrent 2 jaar later toe breek ons gelyk. Vandag is daar 5 miljoen intekenaars in 48 lande. Wat maak dit so suksesvol vandag, DStv? Ek dink is maar dat hulle baie bewus is van wat mense wil hê, nê? Met ander woorde, jy sit nie daar en sê ideologies dit is wat jy wil kyk nie. Mense is baie snaaks. Jy kan verlies aanbied en dan flop het totaal. Ek dink die DStv se benadering van die begin was is kom ons analiseer wat mense geniet of nuttig vind en dan gee ons hulle dit en ons gooi die res uit. Byvoorbeeld ons begin het ons flieks gaan kyk in Hollywood. Stuur die nou oud en sit hy daar en beoordeel die fliek. Toe besef ons maar dit is 'n totale mors van tyd. Kom ons doen dit so. Suid-Afrika se smaak is min of meer so Amerika se. Kom ons bou 'n wiskundige model. As 'n fliek oopmaak in Amerika en hy verdien in die eerste jaar 'n sekere hoeveelheid geld, dan klassifiseer ons hom as A en ons betaal sê net maar 30 Amerikaanse sent per intekenaar. En as hy met minder trek, dan betaal ons 5 sent en so aan. En ons bou 'n wiskundige model gebaseer op hoe mense regtig reageer. Gevolglik sedert ek dink die laaste 20 jaar het niemand by ons nog 'n fliek gekyk nie. Welkom by die tweede deel van die onderhoud met Koos Becker. Hier gaan ons onder andere gesels oor waarom Koos reken sakemense hulself eenvoudig te ernstig opneem. Kom ons kom by 1997. Jy's in beheer van die betaaltelevisie besigheid. Jy bly in Nederland. Die raad van Naspers en Ton Vosloo kom na jou toe en sê vir jou Koos, ons wil graag hê jy moet bestuurende direkteur word van hierdie groep. Kyk, Naspers was een van die 6 groepe wat belê het in hom, né? Maar Ton Vosloo as voorsitter het as opgetree as voorsitter van die persgroepe en hy het 'n baie positiewe rol na ons ontwikkeling gespeel. Hy was altyd 'n baie rustige, vaderlike voorsitter wat die orde gehou het. Maar hy kom toe, hy wil toe aftree. En ek is nou beheer van Nethold en al hierdie mense as beleggers. En hy sê toe, wil jy my job hê? En ek sê toe, goed, ek is 'n entrepreneur. Ek wil stel nie belang in 'n salaris job nie. En ons kom toe ooreen op 'n iets wat unieke ooreenkoms. Ek sê toe, goed, ek sal kom, ek wil nie salaris of bonus of 'n kar of 'n mediese skema of sulke goed hê nie. Ek sal sonder 'n vaste pakket gaan en jy kan my aftank op 24 uur kennis. Maar ek wil 3% hê van die langtermynwaarde wat geskep word bo inflasie. So ons begin op 'n sekere dag en dan staan 'n waarde en dan meet ons hom oor 5 jaar en ons sê as jy net dit gekry het of net dit plus inflasie gekry het dan verdien jy niks nie.
En wat jy meer verdien, kan jy 3% van kry. Dis min of meer die struktuur. Nou goed, vandag is jy nog steeds op 24 uur kennis. Jy verdien jy salaris nie, jy het nie voordele nie, maar die maatskappy se waarde toe die dag begin het, was net meer as 5 miljard rand. Vandag is die maatskappy se waarde 190 miljard rand. Was dit jou droom hierdie? Toe, jy kan nie die goed voorspel nie, nee. In die sin dat die beste wat jy kan doen is om elke dag te werk, te doen wat jou hand vind om te doen. En jy weet nie precies waar het jy in stuur nie. Maar dit is my besonder lekker. Jy weet, ek geniet media enorm. En die manier wat die pakket gestructureer is, dink dat is een wonderlijke Engelse uitdrukking wat sê, holding a pistol to your head concentrates the mind admirably. As jy besef al wat ek gaan kry, is die netto waarde wat ek skep bo inflasie, dan sê jy elke oggend jy opstaan vir jouself, hoe kan ons dit vermeerder, wat kan ons doen? As jy kyk na die groei, wat was die hoogtepunte volgens jou? Dikwels is die hoogtepunt die gemors weer op wat jy maak. Want dikwels kom die les uit die fout. Toe ons die eerste keer China toe gaan, in 98, en ons eerste belegging, beleid ons toe $80 miljoen in China. En 18 maanden later het ons al ons geld verloor, ons de 150 mense wat ons moet afdank, en ons sluit die deure. Ons het alles opgevoed her, totaal. Jy weet, algehele mislukking. En toe sit die span en sê nou maar, jy kan nie 'n groter gemors maak as dit nie. Wat het ons verkeerd gedoen? En ons begin het te analyseer. Ons sê, een, ons het westerse bestuurders ingebring en die Chinese is beter bestuurders. Uit. Twee, jy weet, drie, vier. En ons stel ons lesse saam en daar het toe gekom die verdere Chinese beleggings wat toe gewerk het, soos Tencent en so aan. So baie dikwels, wat jy dink is jou sukses, is eintlik 'n appel met 'n wurm in. Jy weet, geef net 3 jaar en die appel is vrot. En dikwels as jy 'n fout maak, dan is in die fout reeds verborgen die oplossing vir jou volgende probleem.